een vrouw van mij, en een vrouw van jou, een volle oorgave. Zij offer eens aan mij, zij offer eens aan jou, was volkome. Geen alwe offer, geen alwe offer, so laat ons om verneer met ons hele hart. Sy offer aan die kruis, daar het hy bewys, dis die volle prys. Nou vra hy ook van my, en hy vra van jou, net dieselfde. Geen alwe hoffe, geen alwe hoffe, so laat ons om vereer met ons hele hart, niks minder. O, ek kan bid, u nou as Heer, en ek bid, Jesus kom toch spoedig weer, want in my hart is daar net eer. Jesus kom toch spoedig weer. Sy offer aan die kruis, daar het hy bewys, dis die volle prys. Nou vra hy ook van my, en hy vra van jou, net dieselfde. Geen alwe hoffe, geen alwe hoffe, so laat ons om vereer met ons hele hart, niks minder. Geen alwe hoffe, geen alwe hoffe. Ons lees saam Efesiërs 5 vers 18 uit die 1953 vertaling. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die gees vervul. Hier vind ons in hierdie skrifwoorde seker die hoogste kwaliteit van geestelike lewe wat daar kan wees. Wat kan wonderliker wees as om voortdurend vol te wees van God se gees, gevul, gedoop met die Heilige Gees. Ek is onder sy leiding, ek is onder sy beheer, ek is onder die krag van die Heilige Gees, sy salwing is op my lewe voortdurend, soos Jesus bedien het, so bedien ek, soos die apostels bedien het, so bedien ek en jy, vol van die Heilige Gees. Daar is nie 'n beter lewe te verkry as dit nie. Treffend die beeld wat Paulus hier gebruik om dronkenskap te verbind met geesvervulling. Die duivel probeer ook naboots. Treffend dat op Pinksterdag, toe daardie nagenoeg 120 mense vervul is met die Heilige Gees in een oomblik, toe die omstanders dit hoor, toe sê hulle, in Handelinge 2 vers 13, hulle is vol van soet wyn. Geliefdes, en ek wil vandag dat ons kyk na die ooreenkomste, vergelykings tussen iemand wat aangeklam is en hulle wat vol is van God se gees. Nommer 1, 'n dronk man, 'n man wat aangeklam is, voel ryk en vrygewig. Hy is gulhartig. Hy het 'n ruim hart. As 'n nugter man by die kroeg instap, dan is sy tong geknoop en hy styf. Maar so na die eerste drankie en die uitwerking van daardie ou voggies nou op sy wese het, dan begin hy nou te gesels met die ou wat die naaste staan en kort voor lank bied hy vir hom ook 'n drankie aan met die gedagte, hy sal daarvoor staan. En nie lank nie, dan roep hy die ouens daar saam en sê, kerels, kom geniet saam, ek staan vir almal. En hoe meer hy drink, hoe ryker word hy. Groot ooreenkoms
Dit tref tussen die persoon wat ook vervul is met die Heilige Gees. In Spreuke 10 vers 22 sê die woord van die Here: die seën van die Here maak ryk. En hoe voller ek word van God se Gees en hoe meer ek drink van God se Gees, hoe ryker word ek in die Here. Daarom is daar fout as dit gedurig net gaan oor Here seën my, Here vul my, Here help my, Here seën my mense, my gesin. Voortdurend is hy besig om by mekaar te maak en in te samel vir homself. Voortdurend soek hy om op te stapel net vir homself. Nooit gee hy uit nie, nooit deel hy uit nie, behalwe as hy gepers word en gedruk word en geforseer word en gesoebat word. 'N geesvervulde man, 'n vrou wat vol is van God se Gees, is 'n uitdeler, wil graag ander laat deel in die seën wat hy of sy ervaar. 1 Korintiërs 1 vers 5 sê dat julle in alle opsigte in hom ryk gemaak is. 2 Korintiërs 6 vers 10 sê as armes, maar wat baie ander ryk maak. 'N geesvervulde man is 'n seën, dra 'n seën, bring 'n seën, deel 'n seën uit. Dis wonderlik om in so 'n man en so 'n vrou se teenwoordigheid te leef, want daar is altyd iets wat hy uitdeel uit God se heerlike rykdom. Loof die wonderlike naam van die Here. 'N mens kan nie 'n drenkeling in die see red voordat jy nie self leer swem het nie. Een behoeftige huisgesin kan toch nie een ander behoeftige huisgesin help nie. Om dieselfde rede kan iemand nie 'n sielewenner wees as hy self geestelike hongersnood ervaar nie. Jesaja 58 vers 10 is 'n teks in die Ou Testament, maar dit beskryf 'n geesvervulde lewe na Pinkster. As jy jou siel laat uitgaan na die hongerige en die neergeboe siel versadig, loof die Here, want jou hart is so vol, dit rol uit, dit stroom uit, dit borrel uit, jy kan nie anders nie. Dis soos daardie ou liedjie sê, dit borrel in my, want ek is so bly. O, loof sy wondernaam. Ek vra vandag, is jy ryk in die Here, omdat jy vol is van God se Gees wat oorborrel uit jou lewe? Is dit hoe dit met jou gesteld is? Indien nie, geld daardie skrifvers, ek raai jou aan om van my te koop goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy ryk kan word. Ryk kan word in God se Gees, vervul kan word met God se Gees en sy volheid. 'N tweede ooreenkoms tussen iemand wat aangeklam is en iemand wat vol is van God se Gees, en dit is naamlik moed, dapperheid, onverskrokkenheid, vrymoedigheid. Sien jy daardie mannetjie wat so bietjie te veel gedrink het? Man, hy is so dapper. Kyk, hy is nou, hy het so 'n groot hart soos 'n leeu. Vir alles sien hy kans. Hy stuit vir geen duiwel nie, soos die volksdigter gesê het. Hy is die sterkste. Oeh, moenie praat nie. Hoekom? Want die wyn het hom aangetas, het al sy inhibisies weggeneem, al sy natuurlike vrese is onderdruk. Ek sien daar die klomp disippels van Jesus. Hoe bang hulle was in die nag toe Jesus verhoor is. Petrus deins terug, skrik vir 'n eenvoudige diensmeisie, te bang om sy getuienis daarvoor almal uit te lig en uit te bring. Maar daardie oomblik toe hulle vervul word met die Heilige Gees en die Gees van God oor hulle kom in die tonge van vuur, en hulle daardie geweldige geluid soos van 'n rukwind hoor wat die huis gevul het waar hulle gesit is, en hulle vervul is met die Heilige Gees en in tale beginne praat, onmiddellik is Petrus verander. Dit het hom nie 7 jaar se studies gekos om hom te verander nie. In 'n oomblik is hy verander. Het hy die moed van 'n leeu?
spreek hy die spottende skare toe en sê vir hulle in Handelinge 2 vers 15, ons is toch nie dronk soos julle dink nie, maar dit is wat deur die profeet Joel gespreek is, in die laaste dae sal ek van my gees uitstort. Hy is in staat om skrif te quoteer, hy is in staat om die oud testamentiese voorspelling in verband te bring met dit wat so pas daar gebeur het. Wat een verandering het in Petrus plaasgevind wanneer toe hy vol geword het met Godse gees. Meneer Bertram Friend was bekend dat hy een van die grootste bidders was wat daar seker in hierdie moderne tyd was. Ek het homself ontmoet en ek kan daarvan getuig. Maar hy self vertel hoe beskeie en bang hy was. Hy probeer om 'n traktaatjie uit te deel. Hy stap langs die strand vanaf Seepunt, daar langs die see af. Nou vra hy selfs vir die Here, Here help my. Maar hy sê, kom aan die onderpunt, dat hy nog nie een traktaatjie uitgedeel nie. Dan probeer hy weer van die ander punt af, daai kant toe terug te stap. Hy kry nie een traktaatjie uitgedeel nie. Dan neem hy hom voor, hy gaan nou sy pes probeer. Dan praat hy met een persoon, hy sê, dis so saggies, hy fluister skaars, so skaam is hy, dat hy net tot daardie slotsom gekom het. Net die vervulling met die Heilige Gees kan sy lewe transformeer en verander. En hoor vandag, meneer Bertram Friend leef nie meer nie, maar hy is beskou as die grootste siele wenner. Wat het hom verander? Die vervulling met Godse gees. Dit wat die 120 op Pinksterdag beleef het en wat daarna weer plaasgevind in 'n paar plekke in Handelinge beskryf word, dieselfde ervaring was vir hom, dieselfde ervaring is vir my en vir jou ook. Prys sy wonderlike naam. As die wêreld dan mense kan produseer, wat bereid is om hulle lewens af te lê, ons hoor van mense wat 'n selfmoordbomplanter word, kan die Heilige Gees dan nie ook weer mense produseer, soos wat ons lees in Openbaring 12 vers 11. Hulle het oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van sy getuienis en het tot die dood toe hulle lewens nie lief gehad nie. Dis die geesvervulde lewe, tot die dood toe hulle lewens nie lief gehad het nie. Wie stel daartoe in staat? Die gees van God, die gees wat uit die Vader en die gees wat uit die Seun is, om op jou neer te daal en jou transformeer van binne af na buitenkant. Mense soos wie ons lees in Handelinge 15 vers 26, Barnabas en Paulus, manne wat hulle lewens afgelê het vir ons Here Jesus Christus. Derde ooreenkoms tussen 'n aangeklamde man en 'n man vol van God se gees. So iemand kry nie maklik seer nie. Kyk, 'n dronk ou sal daars neerslat in die straat. Hy val om daar nerf af in die bloedspat. Maar voor waar hy staan daar op, hy voel niks, hy het nie seer gekry nie. Hier in Spreuke 23 lees ons iets daarvan. Hulle het my geslaan, sê jy dan. Ek het geen pyn gevoel nie. Hulle het my neergeslaan. Ek het dit nie gemerk nie, want die man was onder die invloed. Hy voel niks. Agterna voel hy die seer. Agterna, dan wonder hy, waar het dit vandaan gekom? Wie het my so geslaan? Waar het die dinge oorgekom? Hy sê hier in Spreuke 23 vers 29, wonde sonder oorsaak. Hy kan nie verstaan, waar kom nou al hierdie wonde en hierdie seerplekke vandaan? Maar dis toe hy onder die invloed was, dat hy so seer gekry het, maar het nie eers gevoel en agtergekom agterna. Soortgelyk, wanneer ek en jy as kinders van God sterwe aan die vlees en aan die ou mens, van die bodem van my lewe tot by die oppervlak en ek toelaat dat God se gees my vul en vervul, dan verlos hy my ook van kleinserigheid. Daarom sê ek, geliefdes, is dit 'n groot aanklag teen ons
as Pinkstermense wat nou in ons diens sal sing en juig en hande ophef en hande klap en sal spring en dans en ek is daar nie teen nie. Ek sê hoe meer, hoe beter, want is in die woord, prys God se naam daarvoor. Maar dit is sleg wanneer ek daar uit die diens uitstap en ek is daar by die huis en ek is kleinserig oor die geringste dingetjie wat my vrou of my man sê. En as dinge my nie pas nie, dan ruk ek my op, gryp my hoed en sê ek is klaar met julle. 'N broer wat so maklik aanstoot neem en so maklik seer kry en so lig geraak is en so maklik verkeerd verstaan word, is dit nie maar die vlees wat moet gekruisig word en 'n lewe wat vol gemaak moet word van God se Gees. O, as God se Gees my vul en my reinig van kleinserigheid, sal die eindresultaat Psalm 119 vers 165 wees. Die wat U wet liefhet, het groot vrede en vir hulle is daar geen struikelblok nie. Ek glo dat die egte doping met die Heilige Gees en die vuur van God wat val, gepaard gaande met die eerste teken, die spreek in ander tale, sal ons verlos van 'n inkonsekwente geestelike lewe. Ek is in die samekoms van die Here se mense vol van God se Gees en ek is daar buitekant vol, loof sy wonderlike naam en ek is vir niemand 'n struikelblok nie. Soos wat ek hier is, is ek daar buitekant, is ek ooral, altyd. Dis 'n uitdaging wat ek vir u gee, vir my en vir u. 'N vierde ooreenstemming en vergelyk is blydskap. Waarom drink mense? Waarom drink mense te veel? Is om die sorge te vergeet. Die volksdigter het gesê, al is hy nog so oulik, een sopie maak hom sommer vrolik. Ons leef in 'n vreeslike dag van druk en van spanning en van stres. Ons hoor verskriklike dinge oor die nuus en televisie. Daar's 'n afwagting van 'n volgende ding wat hierdie aarde gaan tref en wat aan die gang is en wat gaan verder ontwikkel in Israel, tussen Israel en die aanvegtende magte daar. Ek noem spesifiek nie die naam nie, anders word hierdie boodskap dalk nie uitgesaai nie. Maar u weet na wie ek nou verwys, die opponente van Israel. Omtrent elke tweede persoon loop met depressie, loop met onnodige spanning. Daar's net een oplossing vir my en vir jou en dit is die magtige vervulling met die Heilige Gees wat my sal vul met blydskap. Romeine 14 vers 17 sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Die blydskap in die Heilige Gees maak dat ek hierdie spanning en hierdie druk en hierdie stres kan oorleef en kan oorwin. Nehemia 8 vers 11 sê, die blydskap in die Here is julle beskutting. Dis soos 'n dik harnas om my, nie een van daardie pyle kan deurdring tot in my binneste om my te kwes en my seer te maak nie. Daar jou liedjie sê, this joy that I have, the world didn't give it to me. Oh yes, this joy that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it and the world can't take it away. Want die Heilige Gees binne in my gee daardie vreugde en daardie blydskap. John Wesley het gesê, iemand wat waarlik vervul is met die Heilige Gees. O, dit bring 'n skudding 10 kilometer in die omtrek. Of ons lewens moet getuig dat hierdie dinge is die waarheid, geliefdes, of ons moet onsself ondersoek of ons werklik en waarlik vol is van God se Gees. Hulle sê hulle kon die besetene van Gadara nie gebind het nie, want hy was vol van bose geeste. Hulle kon vir Simson wat vol was van God se Gees ook nie gebind het nie. Geliefdes, hulle moet ons nie kan bind wanneer ons vol is van God se Gees. Hulle moet ons blydskap nie kan demp nie. Hulle moet ons oorwinning nie kan demp nie. Prys sal ons nie maar bely en erken voor God
en sê, Here, sonder U Heilige Gees se volheid is ek droog, is ek lig geraak. Sonder U Heilige Gees volheid is ek eersigtig. Sonder U Heilige Gees volheid het ek geen vrymoedigheid nie. Is daar nie sprake van 'n onbevlekte reinheid waarvan 'n geesvolle lewe spreek nie? Is ek kragteloos sonder die Heilige Gees volheid? Maar met die Heilige Gees volheid, soos gedemonstreer Pinksterdag, die disippels wat daar uitgestap het, vol van God se Gees, is ek en jy die kragtigste mense, die lieflikste mense, die vrymoedigste mense, die blyste mense, die mooiste mense. Kan ek vandag saam met jou bid? Kan ons vandag saam sê, Here, dis wat ons nodig het. Dis wat ek nodig het. Wil jy nie dit ook doen wat ek nou hier doen? Druk so hier op jou borskas en sê, Here, dis wat ek nodig het. Dis wat die liggaam van Christus nodig het. Dis wat my gemeente nodig het. Die volheid van God se Gees, soos wat ons dit vind in die Bybel, in die boek Handelinge, in al die sentbriewe, in sy totaliteit beskryf. Kom ons sterwe aan dieself. Kom ons maak ons harte oop en dan bid ek dat God se Gees jou en my opnuut weer aanraak of vir die eerste keer. Here ons God, hoe dors ons na hierdie waarhede dat ons vol sal word van U Gees. Here, daardie doping in die Heilige Gees sal ervaar met die eerste teken, die spreek in ander taal, wat toon 'n totale oorgawe. My tong is oorgegee aan die Here. Ek bid, o Heilige Gees, dat U opnuut weer val op mense, mense wat U soek, mense wat sê, sonder die Gees vervulling is ek kragteloos, hulpeloos, hopeloos. Is ek lig geraak, is ek eersigtig, maar met die Gees van God is ek 'n reus in die Here, is ek kragtig in die Here, is ek tot alles in staat. Here, doen dit vandag. Vul mense, val op mense, kom op mense, mag hulle dit ervaar, mag hulle dit voel, mag u lewens transformeer deur die Heilige Gees invulling en vervulling. In Jesus' naam bid ek dit. Amen. Alles van die nuwe lewe is bonatuurlik. Alles van die nuwe lewe is bonatuurlik. Redding is verkry. Genade is vir my, vergifnis is my deel, met die verlede is klaar gespeel. Nou is ek bly, want ek is vry. Jesus is die weg, die ware lewe. Hy sterf op die kruis, om die wêreld te bevry. Wil jy nie ook deel hê aan hierdie lewe? Kniel by daardie kruis en kyk na hom. Vra hom om jou sonde te vergewe. Neem hom aan as die Here van jou lewe. Alles van die nuwe lewe so natuurlik. Alles van die nuwe lewe so natuurlik. Redding is verkry, genade is vir my, vergifnis is my deel, met die verlede is klaar gespeel. Nou is ek bly, want ek is vry. Alles van die nuwe lewe is so natuurlik.
redding is verkry, genade is vir my. Vergifnis is my deel, vir die verlede is klaar gespeel. Nou is ek bly, want ek is vry. Nou is ek bly, want ek is vry. Nou is ek bly, want ek is vry. Thank you.